Goeiemôre. Kom ek wys julle 'n bietjie wat hier aangaan. So volgende vroeg begin. Het gaan 'n bietjie raas al hier binne. Baie snywerk gedoen. Hier die deurkusyne in te sit. Hier moet nog snywerk gedoen word. Maar ek dink die stofsuiger het ingegee. Hierdie venster het ek wel ingesny. So jy kan die buitelyne sien van waar die venster beplan word om ingesit te word. Hierdie deur gaan verhoog word tot daar rond. Hierdie lintels, die twee Oregon denim lintels kom daarin. Okay, ek gaan net rondwys want het gaan baie raas. Selwe is op te bou. Die badkamer moet nog gesny word. Die kolom staan nog steeds. Kijk wat hulle doen vandag. Hola Jan. Hola. Is al binne wees van die vleis. Kijk. Hey Werner. Goeiemôre. Sien jy weer 'n kans vir cirkels? Sien daarmee 'n kans vir cirkels bou vandag? Ja, kan jy hem invul? Hij om toe te maken. Ja, die ronde. Ja, om toe te maken. Om te pleisteren. Oké. Maar dat is niet pleisteren. Kijk. Oké. Wanneer alles dat je laat inkomen. Zo, Jan is bezig om daai hoek in te vul. Hoor hoe hy beplan om in te bind met die economy. Franse mense help gou hier aflaai. Dit is nou weer 4. Ryk dit daar 4 uit die Kaap uit.
3 ruitte is nou al in. Hierdie is nog buite in die voertuig. Kom hierdie ruitte nou in. Die eerste een se ruit is gebreek. En laai dit af. Dit is die tweede deur van hierdie tipe wat nou afgelaai word. Word ingedra deur 2 persone. Reën het nie glas nie. Ons wag net tot die mense terugkom wat dit ontvang. Hierdie is die derde deur van hierdie tipe wat hulle nou indra. 'n vierde een word afgelaai nou. Daardie tipe. Hierso is die vierde een van daardie tipe wat nou afgelaai word. Dankzij die hout gaan hulle hier in, na die kamer met die houtvloer. Hij is die dubbeldeur, hè? Franse deur. Binnendeuren van Denemarken. Nog binnendeuren. En die vensters. Fantastisch. Right. Jij om een andere naar die op. En dan hier bij die. Die zeker weer. Kijk die, als ik niet zeggen, als ik niks, net hier, ik zal niks aan die bovenste gedeelte doen, net hier weg maar. Jullie, die platen zoals. En die gedeelte hier achter de schoorsteen, hij is twee rijen, diezelfde. Die grootste probleem komt daar bij die onderste dak. Of zal het niet beter wees als een mens die een kap en zien hoe diep gaan hij in. Hij plaat. Ja, je ziet hem aan de andere kant. Hij plaat dus dwars diep.